Nou vriende, goeiemôre, ons vertrou dat u 'n goeie nag se rus gehad het, dat u vars verkoop en niet opgestaan het en dat u ook hierdie dag kon begin het met die waarheid van God se woord. Ek vertrou dat u in gebed u afhanklikheid aan die Here kon verklaar en ag vriende, hoe kosbaar om in die môre vir die Here te sê, Here, sonder u kan ek niks doen nie. Dis die wonderlikste gebed wat ons kan bid. Want u sien, die oomblik wanneer ons op onsself aangewese is die kans vir mislukking 100%. Maar wanneer ons sê, Here, ons kan nie, maar dankie dat u Gees wat in my woon, my in staat stel daartoe, om meer as oorwinnaar te wees, daarom kan ek. Daarom kan ons ook staande bly in die liste van die duiwel, in die naam van die Here en in die vryheid, waarmee hy ons vrygemaak het. Nou vir ons gaan vanmôre aangaan met hierdie reeksie boodskappe wat handel oor Bybelse berading vir blywende verandering. Ek het vir u gesê, ons moet eers die grondwerk doen, ons moet eers vir u so bietjie vertel, waar kom sielkunde vandaan, wat is die gevaar van sielkunde, wie was die vaders van sielkunde, en dan vir u wys hoe wonderlik God se woord uitstaan. Kop en skouers bo die sielkunde, en hoe die Here se woord vir ons blywende verandering gee, vir wat ook al ons probleem mag wees. Nou ek wil vanmôre 'n bietjie kyk na 'n paar van die uitsprake, wat van hierdie vaders van sielkunde gemaak het. Nou vriende, ek sê nie dat al die sielkundiges is ongeredde mense en dat al die sielkundiges is van die duiwel nie, dis glad nie wat ek sê nie, maar ek sê nou vir u en ek stel hierdie saak baie duidelik, jy kan nie sielkunde en die Bybel met mekaar versoen nie. Want u sien die vaders van sielkunde, die manne wat sielkunde eintlik op die voorgrond gebring het, wat sielkunde daar gestel het, is manne wat glad nie God en sy woord hoog geag het of liefgehad het nie. Die meeste van hulle was ook ateïste geweest, uitgesproke ateïste. Ek lees vir u wat sê Sigmund Freud. Nou Sigmund Freud het godsdiens en veral die Christelike geloof gehaat en aktief gepoog om dit te vernietig. Hy self het gesê, I regard myself as one of the most dangerous enemies of religion. Jy vind dit in die boek The Life and Works of Sigmund Freud, 1955, bladsy 124. Sy vriend en opvolger, Carl Jung, het dieselfde haat gekoester en gesê dat alle neurotiese persone na geloof gryp, na 'n mitologiese God wat nie bestaan nie. Bybelse Christendom volgens hom het hy as leeg en gevaarlik beskou. Albert Ellis, die uitvinder van die gewilde rasioneel emotiewe terapie, is 'n erkende ateïs. Hy is oortuig dat alle gelowiges in enige tipe godsdiens onmiskenbaar versteurde persone is, omdat hulle rigied, fanaties en afhanklik is. Wil u nog vir my sê dat ons sielkunde en die Bybel met mekaar kan versoen? Vriende, waarskynlik die mees gerespekteerde figuur in humanistiese sielkunde was die man Carl Rogers. Alhoewel hy 'n Christelike opvoeding gehad het, moes hy later in A Way of Being erken dat sy persoonlike geloof na 50 jaar as sielkundige sodanig verander het dat it is now almost the antithesis of what I was taught and believed in my youth. Rogers het 'n leier in die humanistiese beweging geword en hom uiteindelik tot mistisisme, spiritisme en die okkulte gewend. Nou vriende, hierdie goed is gedokumenteerde feite in die boeke wat geskryf is oor hulle en u is baie welkom om verdere navorsing te doen. Nou vriende, die baie bekende Amerikaanse psigiater Thomas Szasz sê, en ek gaan vir u dit wat hy in Engels gesê het in Afrikaans vertaal, omdat daar sekere woordkeuses is wat gebruik is. Die boek is The Myth of Psychotherapy, 1978, bladsy 23, en hy sê die volgende wat vir my nogal baie treffend was. Hy sê, mediese psigiatrie is nie bloot onverskillig teenoor godsdiens nie, dit is onverbiddelik vyhandig teenoor godsdiens. Hy skryf, hierin lê een van die hoogste ironieë van moderne psigoterapie. Dit is nie bloot 'n godsdiens wat voorgee om 'n wetenskap te wees nie. Dit is eintlik 'n valse godsdiens wat poog om die ware godsdiens te vernietig. Nou vriende, hierdie was aangrypend toe ek dit lees. Hy sê verder, hy sê die onverbiddelike voorneme van psigoterapie is om godsdiens te beroof van soveel as wat dit kan en om te vernietig wat dit nie kan nie. Nou vriende, as een van die bekendste Amerikaanse psigiaters hierdie woorde uiter, is dit rooi ligte wat vir ons opgaan. Een van die professors aan die New York Universiteit, Paul Witz, het hierdie ernstige stelling gemaak. Hy sê, psychology as religion is deeply anti-Christian. Indeed, it is hostile to most religions. En vriende, hierdie dinge moet ons laat dink.
kan ons sielkunde en die Bybel met mekaar versoen? As hierdie mense sulke sterk uitsprake teen die Bybel, teen God, teen godsdiens maak, en dat hulle eintlik die uitspraak maak om te sê, ons is eintlik hierdie lafaards wat vlug na een of ander mitologiese figuur in die verlede, om te ontvlug van ons probleme van die hede, is vir my baie problematies. En daarom is dit belangrik dat ons hierdie groot waarhede met mekaar vanmôre sal bespreek. Vir die uitvinder van die gestaltterapie, Fritz Perls, was enige melding van God 'n definitiewe simptoom van neurose. Wanneer een van sy pasiënte oor God praat, sou Perls maklik vir hulle sê, I feel separated from you by your God. Dit is in hierdie boek geskryf, Transpersonal Psychotherapy, 1980, bladsy 118. Vriende, wat probeer ek vir u sê? Dat ons baie versigtig moet wees, dat ons sommer maar net sielkunde aanbeveel vir almal, dat ons van die kansels af sielkunde promoveer, dat ons as predikante dink die Bybel is nie genoegsaam vir die probleme van mense nie. Vriende, een van die professore, William Kilpatrick, het in sy boek Psychological Seduction, 1983, bladsy 14, tot die gevolgtrekking gekom, ek lees vir u wat hy skryf. Hy sê, psychology and religion are competing faiths. If you seriously hold to one set of values, you will logically have to reject the other. Nou vra ek jou, waarom sal mense en predikante en geestelike werkers sielkunde so promoveer, terwyl die vaders van sielkunde en baie sielkundiges vandag baie duidelik stel dat Christendom en sielkunde eintlik teenoorgestelde pole is. Vriende, dit is vir my verbuisterend en daarom pleit ek by u dat u die woord sal begin lees. U sien die probleem van ons dag en tyd is, mense lees nie meer die Bybel nie. Spurgeon het gesê, die groot prediker, het gesê, daar is genoeg stof op die meeste mense se Bybels om daarop te skryf, veroordeel vir tyd en ewigheid. Dis geweldig om daarom te dink dat mense sit met die Bybelboek in hulle huis, die oplossing vir hulle probleme, maar hulle tyd vir televisie, hulle tyd vir die internet, hulle tyd vir allerhande speletjies wat hulle speel, hulle tyd vir allerhande dinge wat hulle doen, maar hulle het nie tyd om God se woord te lees nie. Vriende, ek lees vir u nog 'n aanhaling van Emile Odendaal. Hierdie man het die opmerking gemaak en gesê, dit is totaal verbuisterend dat die grootste voorstanders van 'n integrasie van sielkunde en Christendom, Christensielkundiges is. En dan sê hy, hoe ironies tog, dat die ywerigste kampvegters vir sielkundiges, of vir sielkundige behandeling Christene is, terwyl die grootste kritisie van psigoterapie sekulêre sielkundiges is, wat reeds die skadelikheid van hulle eie stelsel gesien het. Dit is 'n geweldige sterk aanhaling wat hierdie man maak. Hoe ironies dat die ywerigste kampvegters vir sielkundige behandeling Christene is, terwyl die grootste kritisie van psigoterapie sekulêre sielkundiges is, wat reeds die skadelikheid van hulle eie stelsel gesien het. Die vraag is nou, wat is nog altyd deel van die kerk? Indien ons nie hierdie vraag kan beantwoord nie, sit ons met 'n geweldige probleem. Jy sien, die vraag is, was sielkunde nog altyd deel van die kerk? Indien nie, hoe het dit deel geword van die kerk? En as ons hierdie vraag nie kan beantwoord nie, sit ons met 'n geweldige probleem. En vriende, kan ek vir u baie duidelik sê, dat sielkunde nooit deel van die kerk van die Here Jesus Christus was nie. Dis iets niets wat ingesypel het, deur jarelange liberale predikers wat op kweekskole beland het hierdie goed deel geword van die curriculum, deel geword van die opleiding, en vir baie jare, vriende, was die kerk genoodsaak om net God se woord en God se woord alleen te gebruik. En kom ek lees gou vir u. Dr. MacArthur, hulle skryf, hulle sê vir al die jare, van die begin van die Nuwe Testamentiese kerk, het die kerk die Bybel as genoegsaam beskou. Kinders van die Here het die opdrag ontvang om mekaar te help, te ondersteun en uit die woord te bemoedig. Vandag is dit nie meer so nie. Elkeen trek in sy eie rigting. Ons wil eerder die probleme van ons lidmate skuif na die sielkundiges toe, in plaas van onsself hierdie probleme te konfronteer en self berading te doen en hierdie probleem uitmekaar te haal en Bybels te bekyk en Bybels te beoordeel en dan op die einde van die dag Bybelse raad te gee. Daarom is die gebed van my hart, vriende, dat u sal sien, ons sit met 'n geweldige krisis in die kerk van die Here. Daar is soveel kinders van die Here in die kerk van die Here wat eintlik mank is, wat eintlik krank is, omdat hulle die verkeerde oplossing soek vir hulle probleme.
Kan sielkunde in die Bybel versoen word met mekaar? Nee. Want die uitsprake van die vaders van sielkunde is lynreg teen God se woord. Dit is kommerwekkend. En daarom het ons nodig om te kyk na hoe het sielkunde deel geword van die kerk en wat is die raad en die oplossing vir ons in die dag waarin ons onsself bevind. Vriende, mag die Here vir ons wysheid gee en insig, mag hy vir ons verstand en verstaan gee van sy woord en sy waarheid en mag hy ons begelei in die volle waarheid. Groete vir u, mooi dag verder, Tara.